Goeie dag en welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die groot stryd. Ons is hierdie week by les 7: Gemotiveer deur hoop. Ons geheteks is in Jesaja 25 vers 9. En hulle sal in die dag sê: "Kyk, dit is ons o God op wie ons gewag het." dat hy ons kan verlos. Dit is die Here op wie ons gewag het. Laat ons juig en bly wees oor sy hulp. Kom ons bid saam. Ons jamoe sover, dankie vir die voorgesig om 'n studie in u naam te kan doen. Dankie dat u ons leer en insig en wysheid gee. Help ons om dit wat ons leer te sal inneem en so ook vir ander mense te kan vertel. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Ons is by Maandag die 13de Mei in afwagting op die tyd. Alhoewel die Protestante hervormers geglo het in die letterlike en sagbare, hoorbare en glorieryke wederkoms van Christus, het die begrip van hierdie Bybelse waarheid geleidelik begin verander. In die 19de eeu het populêre predikers geleer dat Christus sou kom om sy koninkryk op aarde tot stand te bring en 'n tydperk van 1000 jaar van vrede in te lê. Hierdie interpretasie het gelei tot geestelike agteruitgang en 'n afname in toewyding van geestelike waardes. Net so het Christus se disippels die aard van sy koms verkeerd verstaan. Hulle het gedink dat hy as 'n veroweraar en generaal sou kom om hulle van die Romeinse hek te verlos en nie as die een wat hulle van veroordeling en uit die greep van sonde sou bevry nie. Hulle het gefaal om die ware aard van sy koms te verstaan. Kom ons lees Handelinge 1:9 tot 11. En nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hulle dit sien en 'n wolk het hom voor hulle oë weggeneem. En toe hulle nog stip na die hemel kyk terwyl hy weggaan, staan daar twee manne in wit klere by hulle wat sê: Galileëse manne, waarom staan julle en kyk na die hemel? Hierdie Jesus wat van julle opgeneem is in die hemel, sal net so kom soos julle hom na die hemel sien wegvaar het. Toe Christus die eerste keer as 'n baba in die krib van Bethlehem gebore was, was baie min mense bewus van sy koms. Maar wanneer hy die tweede keer kom, sal elke oog hom sien. Elke oor sal die trompet hoor wat sy koms aankondig. Elke menslike wese op aarde sal sy heerlikheid sien. Ons sal nie mislei word nie. Die skrif het die gebeure rondom sy wederkoms baie duidelik beskryf. Alan White skryf in die Groot Stryd op bladsy 299 Een van die plegtigste dog heerlikste waarhede wat in die Bybel geopenbaar is, is die van die wederkoms van Christus om die verlossingswerk te voltooi. Aan God se pelgrimsvolk wat vir so 'n lang tyd in die land van die skaduwee van die dood gewoon het, word daar 'n kosbare, blye hoop gegee. Dier die belofte van die verskyning van hom wat die opstanding en die lewe is om sy bannelinge weer tuis te bring. Die leerstelling van die wederkoms is inderwaarheid die sleutel tot die heilige skrifte. Sedert die dag toe die eerste mense 'n paar droewig van die van Eden weggestap het, het die kinders van geloof gewag op die koms van die beloofde een om die mag van die verwoester te verbreek en hulle weer in die verlore paradys te herstel. 'n Vroëre advirtiste leier, Luther Warren, het altyd aan die jong mense gesê: "Die enigste manier om vir die koms van Christus gereed te wees, is om gereed te maak en gereed te bly." Die boodskap van Christus se spoedige terugkoms is 'n dringende oproep on auges van ons om ons harte te ondersoek en ons geestelike lewens te evalueer. Dit is 'n oproep om godvrugtig en vroom te lewe. Daar kan geen onpartydigheid wees in die verblindende lig van die heerlikheid van Christus se wederkoms nie. Kom ons bid saam. Ons sê ons o, Vader, dankie dat ons kan weet dat U daar is vir ons. Dankie dat u woord duidelik is en dat u dit so openbaar vir ons. Dankie vir wat ons kan leer. Ek bid Here dat U ons in staat stel om dit ook vir ander te kan leer sodat ons meer mense na U koninkryk toe kan bring om U woord te verstaan en U waarheid te volg. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat u ingeskakel het. Tot volgende keer. God se regue seën.